ek het rarig vanoggend net bewus van 'n woord en wat die Here in my gedagtes gedeponeer het en baie keer en voel jy maar jy het iets om te sê, maar jy hoop jy kan dit oordra soos wat jy voel en soos wat jy ervaar en beleef die Heilige Gees dit beleid oorgedra het en dat dit in lyn sal wees en dan hoop ek so en ek glo dat dit vanoggend ook in julle gees sal resoneer en ook julle wat nie hier is in die diens vanoggend nie en besonder dalk net sal ervaar en beleef dat God iets wil sê vir ons rondom die werk van die Heilige Gees en ek praat vanoggend so 'n bietjie met julle en as ons hy slide kan opsit oor 'n generasie wat uitroep om hulp. As ek nou 'n tema moet sê, miskien iets soos 'n arm generasie. Jy sien, want ons leef in 'n ironiese tyd. Ouers is op soveel vlakke meer in hulle kinders se lewens betrokke as ooit in die geskiedenis. Ouers doen huiswerk, ouers is betrokke, ouers is in verskillende vlakke meer betrokke in hulle kinders se lewens ooit in die geskiedenis, maar tog bewys navorsing dit duidelik dat hoofsaaklik as gevolg dalk van tegnologie gesinne vandag 70% minder tyd in persoonlike kontak met mekaar deurbring. Ons wil die beste vir ons kinders hê, reg? Daarom so een of twee van julle. Maar die eerste van julle sal sê, maar my kinders is nou al groot, hulle moet nou self kyk. Maar dit lyk nie of ons regtig weet wat die beste vir ons kinders is nie. En ek vermoed ons weet ook nie wat die beste vir ons kinders is nie, omdat ons nie weet wat die beste vir onsself is. Miskien wonder jy nou, wag nou so 'n bietjie, dis Pinkster Sondag. Is dit Pinkster Sondag of is dit Opvoeding Sondag? Gaan ons 'n les in opvoeding kry of gaan ons praat oor die Heilige Gees? Ek gaan praat oor arm generasie wat arm kinders grootmaak. Arm strukture, arm lewens. En dit klink dalk so 'n bietjie kras, dit klink dalk so 'n bietjie, "Sjoe, waar kom jy nou vandaan?" Maar ek praat volgende uit my hart uit en ek voel eerlik dit is wat die Here op my hart gelê het en ek sê dit nie mag gemaklik of gewoonlik nie, maar ek wil herhaal wat ek gereeld sê, dat wanneer ek dit oordra wat ek in my hart voel, die Here werk nooit met skuldgevoel nie. Want dit laat mense magteloos voel. So hoor my mooi, die Here werk nooit met skuldgevoel nie, want dit laat mense magteloos voel. Die Here werk altyd met uitnodiging en aanmoediging. Dis God se manier. Hy werk met uitnodiging en aanmoediging, want dit bemagtig mense en dit stel mense in staat om te wees wie hulle kan wees. So as enigiets uit my gesprek uit vanoggend skuldgevoel by jou losmaak, dan is dit nie wat die God se Gees wil doen nie. Maar wanneer dit jou inspireer en aanmoedig en bemagtig en motiveer, maak jou hart en jou gedagtes daarvoor oop. Is dit reg? Goed. Want ten spyte van die feit dat die lewe vandag makliker is as ooit en dat kennis en inligting meer bekombaar is as ooit, mis ons as gelowiges so maklik een van die mees fundamentele behoeftes en noodsaaklike elemente in hoe ons hierdie lewe moet lewe. 'N fundamentele noodsaaklike element. Die probleem met hierdie behoefte is dat dit 'n onsigbare behoefte is. Ons is nie heeltyd bewus daarvan nie. Ons kan dit nie heeltyd voel nie, ons kan dit nie heeltyd sien nie. Jy sal dit nie op Maslow se hiërargie van behoeftes vind. Jy kan die lewe daarsonder leef en jy kan self daarsonder 'n kind van die Here wees. Maar dit veroorsaak dat jy die lewe baie armer leef as wat jy hoef. En dit klink na 'n dom ruiling. Dit klink na 'n dom besluit, dit dom keuse. Om armer te leef as wat jy hoef. Dit is soos om 'n bankkaart te hê wat toegang het tot soveel geld as wat jy enigstens kan nodig het, maar jy leef net van brood en water. Of jy leef net van die minimum. Dit sal 'n dom besluit wees. Jy sal saam my stem. En geestelik is dit so maklik wat ons doen en ek praat hier oor die volheid van die Heilige Gees. 'n lewe gevul met sy gees, 'n lewe gevul met God se inspraak, 'n lewe gevul met God se krag, 'n lewe gevul met God se leiding. Hoeveel ryker wil jy wees as dit? Wat het jy meer nodig as God se inspraak, as God se krag, as God se leiding? En Pinkster Sondag sê, dit is tot ons beskik. Dis daar.
ons het dit. Maar stelselmatig en bijna onbewustelijk het die klem van ons geloofsverhouding oor die afgelopen klompie dekades begin skuif. En ek is een getuie daarvan. Ek onthou die klem, waar die klem geleed het, toe ek kind, een tiener, een jong mens was. Daar is een baie groter klem geleed op die werking, die inspraak van die Heilige Gees, as vandag. Iewers in die afgelope klompie dekades, het hierdie amper onbewustelik, toe ons weer sien, toe is het skaars en minder, en ons sien dit nie meer, en ons beleef het nie meer, die klem het geskuif van spiritualiteit na humaniteit. Van die feit dat ons in die eerste plek geestelike wesens is, wat ons moet onderwerp en moet soek, wat afhankelijk moet lewe van die Heilige Gees, wat soekend moet leef na die teenwoordigheid van die Heilige Gees, en wat smag na die volheid van die Heilige Gees, wat sê, maar dis kardinaal deel van my geestelike belewenis. Het is klem begin skuif na een intern gefokuste samenleving, wat fokus op eie behoeftes, eie voordeel en eie voorkeur. Die klem het stelselmatig geskuif van dit wat God in ons wil doen en deur ons wil doen, na dit wat God vir ons moet doen. Na die hulp wat ek nodig het, die voordele wat ek kan put uit die verhouding, uit my verhouding met die Here. Die maniere waarop Christen wees my kan help, my kan motiveer en my kan inspireer. Wat die klemverskuiving plaasvind. Is my opinie. Net my opinie. Ons lees in Efesiërs 5 vers 15 tot 21, geef ons interessante insig in die impak wat die vervulling met die Heilige Gees, van die Heilige Gees met ons maak, en ek wil dit op die bord sit, die skrifgedeelte, jy kan dit saam met my lees. Efesiërs 5 vers 15 tot 20, hy sê, wees versigtig, wees baie versigtig hoe jy lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Hy sê, so moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat julle moet doen. So hy geef ons 'n bietjie riglyne. Dan die volgende skuif hier, die laaste deel van die skrifgedeelte sê, moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan nog spandigheid gepaard. Nee, laat die Gees julle vervul. Laat die Gees julle vervul, en sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere, sing met julle hele hart tot eer van die Here, en dank God, die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Goed. Dit is bijna asof Paulus 'n perfekte lewenstoebroodjie beskryf in hierdie paar skrifverse. Aan die een kant, die eerste gedeelte van die skrifgedeelte, vers 15 tot vers 18a, beskryf hy ons gewone lewens, die dag tot ons dag tot dag lewens, hoe ons dit beter kan lewe. En in die tweede kant van die deel na dit, vanaf vers 19 tot 20, beskryf hy ons aanbiddingslewe. So hy het hierdie twee elemente, hy beskryf ons gewone lewens, hoe ons die lewens kan behoort te lewe, en dan beskryf hy ons aanbiddingslewens, amper wil noem ons kerklewe, en tussen hierdie twee elemente van ons lewens, in die binnenkant, vers 18b, sit hy in die haarkie van die toebroekie hierdie woorde, laat die Gees julle vervul. Nou wat, waardeur word die toebroekie gekenmerk? Deur dit wat in die middel is? Nee. As ek vir jou sê, ek geef jou 'n ham toe broodjie, wat is in die middel? Ham. Jy gaan dink ek is vreemd as ek vir jou sê, hier is vir jou 'n hoender en mayonaise toe broodjie, en daar is ham in die middel. Ek gaan vir jou sê, maar dit is 'n toe broodjie. Maar jy sê, maar wat is 'n toe broodjie is dit? Maar die toe broodjie word gedefinieer deur dit wat in die middel is. Dis wat die toe broodjie maak. Ek onthou as tiener seuns het ons by die huis gekom. En dan, die vraag is, wat het jy op jou toe broodjie gesit? En die antwoord was alles. Alles wat daar was. Ek sien 'n paar van julle knik. Die uitdaging was, en ek praat nou so 'n bietjie van na my tienerjare, toe ons studente was, het was ons 'n groep ouens wat saam gery het in 'n motor, universiteit toe en terug, en een van hulle was 'n getroude ou, en had ons na universiteit by ten minste eenmaal 'n week by hulle huis gestop, en dan was ons uitdaging om die toebroodjie te bou. Ek verstaan nie hoe sy budget het oorleef het nie, want hy was op Sarum met sy vrou gewerk,
en hy was 'n student, maar ons het vir julle twee broodjies gebou. So ons kan nie hom lekker 'n naam gegee het nie. Was nie 'n club sandwich, hy was baie meer as dit. Maar wat ek probeer sê is dit. Paulus beskryf hier 'n lewenstoebroodjie, maar hy sê in die middel van jou lewe, van jou dag tot dag lewe en jou geestelike lewe of jou kerklewe, jou aanbiddingslewe, in die middel van dit word jou is dit wat jy nodig het om hierdie toebroodjie van die lewe definisie te gee is word vervul met die Heilige Gees. Dis die een element wat jy nodig het om alles by mekaar te voeg sodat hierdie storie sal sin maak. Jy sien Efesiërs 15, daar eerste vers 15 begin, en dan begin hy en hy geef ons 'n paar boodskap, hy sê die eerste plek, wees versigtig hoe jylle leef. Hy sê, jylle moet verstaan wat God van jylle moet versigtig wees hoe jylle leef, en verstaan wat God van jylle verwag. Jylle moet nie net lewe nie, dan moet 'n bewustheid wees. Dis amper soos een kat wat op een muur loop waar hierdie skerp punte is. Ek nou dacht, toe sien ek 'n kat wat so loop op die muur, en as ek 'n klomp skerp punte, en elke treekie het hy met soveel oorleg gegee, dat hy tussen dit kon trap, en hy het so versigtig geloop, want hy wil nie om, en dit het nog even, moet julle nie te buite gaan aan drank nie, wat hy eindelijk daar sê is, moet nie na goeders gryp om die pyn stil te maak, of om die leemte te vul nie. So hy geef ons 'n bietjie riglyn en struktuur van hoe ons lewe moet lyk. Dan kom hy by die kruks, die kern van hierdie gedeelte uit. Die manier waarop jy al hierdie goed by mekaar kan bring. Die manier waarop jy jou lewe sinvol, gedoelgerig en gesond kan leef is, laat die Gees julle vervul. Want as dit nie gebeur nie, gaan jy nie verstaan wat die Here van jou verwag nie. Jy gaan die geleenthede mis wat die lewe jou bied. En jy gaan jou doel mis. En jy gaan daai dinge begin gryp om die leemte te vul en die pyn te verdoof. Maar as jy dit doen, en God se Gees jou vervul, gaan die impak daarvan wees. En dan begin hy praat, hy sê, dit gaan 'n generasie wees wat kerk, lof en aanbidding sentraal in hulle lewens laat staan. Gaan lees daai paar verse, dis waarop dit neerkom. Hy sê, julle sal 'n gesonde lewe leef, God se Gees julle volmaak, en julle sal deel wees van 'n aanbiddingssamelewing wat God loof en God eer. Dankbaar vir dit wat die Here dag vir dag in julle lewens doen. Wanneer God se Gees jou lewe vervul, verander dit hoe jy lewe en dit verander ook hoe jy met ander mense omgang. Daar is 'n behoefte in ons gees en ons hart te wees om saam te kom en God te aanbid. En ek weet dis COVID, ek weet dis uitdagings. Maar ek wil vir julle sê ons moet versigtig word dat ons nie beroof word van dit wat God se Gees doen nie. Miskien kan jy begin insien waarom ek dink ons loop die gevaar om 'n ander generasie te arm generasie te wees wat arm kinders groot maak. Met die klemverskuiwing van spiritualiteit na humaniteit het ons noodsaaklike dinge begin prysgee in ons verhouding met die Here. Ons het noodsaaklike dinge begin afskeep en op die kantlyn stoot. Dit wat ons regtig nodig het om die lewe te kan lewe. Mense is nie versigtig in hulle lewe nie. Hulle is eers bewus van wat die Here hulle van hulle verwag nie. Ek praat nou van kerk, mense wat lidmate is van kerke. Soveel geleenthede vir geestelike ontwikkeling en groei gaan by ons verby sonder dat ons dit benut. Mense leef doellose bestaanslewens. En ons sien al hoe meer dat hulle gryp met dinge om pyn stiller te maak en om sekerheid te verdoof. Verskillende verslawings. Sê nie drank nie, daar is klomp verskillende vorms van verslawings waarna mense gryp, want hulle soek iets om die pyn stil te maak. En ook die kerk, lof en aanbidding om die Here te dien en deel van 'n geloofsgemeenskap te wees. Dis wat God se Gees doen, het al hoe laer en laer op hulle prioriteitslys beland. Arm generasie wat heel moontlik arm kinders groot maak, want ek is eerlik, ek weet nie of ons soek met dieselfde toewyding na die vervulling en die volheid van God se Gees nie. En hierdie is 'n belangrike lewensfeit wat ek nou met jou wil deel. As jy nie vol word met die Heilige Gees nie, gaan dit 'n leemte laat. Dis hoe dit is. Jou lewe gaan onbewuslik soek na maniere om hierdie leemte te vul. Jy gaan ook nie die hele tyd daaraan dink nie, jy gaan ook nie die hele tyd eers dit weet nie, jy gaan nie die hele tyd eers bewus wees daarvan nie, maar die feit van die saak is, as jy nie soekend is en oop is en
en doelgerig jou hart in jou leven oopmaak om met die Heilige Geest vervuld te word nie, gaan jy ander maniere vind om hierdie leemte te vul, en hierdie maniere gaan het net nie doen nie. Mensen proberen hierdie leemtes vervul door hulle werk. Mensen proberen hierdie leemtes vervul door vriendskappe. Mensen proberen hierdie leemtes vervul door gesinne wat te veel naar binnen focus. Door stokperkies en afleidings, door verslavings. Dis asof mensen oral soek. En hoekom is mensen so op soek naar verschillende plekken en doen soveel dinge, spandeer hulle tijd en energie aan soveel ander goed. Want uiteindelijk is daar een leemte in vandaagse mensdom wat net door God sy gees gevul kan word. Jy sien, die Heilige Gees vul een deel van ons levens wat richting gee, wat betekenis gee, wat intimiteit gee, wat vervulling gee. En as die Heilige Gees ons nie volmaak nie, sal ons dit op ander plekke soek. Natuurlijk is daar niks daar fout daarmee om gefokus te wees by die werk. Daar is niks fout daarmee om gesonde vriendskappe te hê nie. Ja, ons moet gesterk gesinsbande bou, en ons mag maar ander afleidings ook hê. Jy mag maar een paar goedjies doen wat vir jou lekker is, maar as enige iets begin prioriteit geniet bo jou soeke en kontak na die teenwoordigheid en werk van God en sy Gees, dan vul jy jou leemte met iets anders wat eintlik deur die Godse Gees gevul moet. Dan word ons arm aan die volheid, aan die krag en die leiding van die Here in ons lewens. En ek wil terugkom by dit wat ek in die begin gesê het. Ons loop so maklik die gevaar om 'n arm generasie te word, wat arm kinders groot maak. En hoekom sê ek dit? En hierdie wat ek nou sê, is regtig baie naby in my hart. Weet ons wat ons regtig nodig het, en doen ons genoeg moeite om dit in die hande te kry. En as ek Efesiërs en klomp ander skrifgedeeltes in die Bybel reg verstaan, dan benodig ons om in die Heilige Gees vervul te wees. Om vol te wees van Godse Gees. Paulus skryf hierdie vir kerk, nie, hy skryf hierdie vir 'n nuwe bekeerlinge. Hy sê, julle ouens moet aanhou vervul word met Godse Gees. Ja, ek weet, jy word net een keer gedoop in die Heilige Gees, en ons gaan nie nou in die teologie van dit ingaan nie, maar daar's 'n soeke en 'n honger en een openheid vir die vloei van Godse Gees. Om daarvoor te vra, om daarna te soek, om dit 'n fokuspunt van jou leven te maak, want as jy dit nie doen nie, dan verarm jy jouself. En waarom betrek ek ons kinders hierby? Hoeveel energie sit ons daarin om ons kinders te leer van die volheid van die Heilige Gees? Om hulle te vertel hoe belangrijk het is om hulle honger te maak en te laat besef hoe nodig hulle dit het, ons dit het, om in Godse Gees gevul te word. Hoe groot deel van ons opvoedingsplan is dit? Om vir ons kinders te sê, ek en jy het die Heilige Gees nodig. Jy gaan die beste persoon wees, nie as jy net A's op skool kry, of die beste of die gewildste in jou klas is nie. Jy gaan die beste persoon wees wat jy kan wees, wanneer jy vol is van die Gees van God. Kan ons kinders 'n beter boodskap gee as dit? En uiteindelik is dit ons keuse. Dis ons keuse vir ons generasie baie armer gaan wees as wat hulle hoef te wees. En daardie keuse berus uiteindelik by ons. En daarom kan ek nie net Pinkster Sondag vir sê, ons is so dankbaar vir God se Gees nie. Ek moet vir sê, ons kan baie geestelik, en ek sluit myself hierby in, ons kan geestelik ryker wees as wat ons soms tevrede is om te wees. Ons moet kom vra, ons moet kom soek, ons moet kom gryp, ons moet kom fokus op die vervulling van die Heilige Gees. Gaan lees weer die gedeeltekie in Efesiërs, die lewensbeskrywing van hoe jy 'n goeie lewe moet lei en hoe dit sal uitvloei in jou lof en aanbidding in kerk wees en kerk hou, maar dat alles, al hierdie elemente van ons lewe saamgevoeg word, saamgebind word, wanneer ons vol word met die Gees van God. En dan per implikasie, wanneer ons spiritualiteit vervang met humaniteit vir wat God vir ons kan doen, dan gee ons soveel van hierdie goed in ons lewensprys. En leef ons die lewe soveel arm. Ek wil jou weer uitnooi.
Ek wil jou weer uitnooi na donderdag aand toe. Om in hierdie week gebedstyd te maak en te bid, Here, maak ons klompie, ons groep, ons gemeente, weer vol. Kom maak, en dis al wat ons gaan doen, ons gaan die vreselike preek in kerk hou nie, ons gaan net kom met hierdie honger, met hierdie, en ons gaan dit net voor die Here kom neersit, en as geloofsgemeenskap gaan ons die Here vertrou, want ons het dit nodig om verryk te word deur Godse gees. Skies as julle met my, ons het vernodig om vervul te wees, vol te wees, want anders leef ons die lewe baie armer as wat ons moet. Ek het 'n lied wat ek wil speel as 'n video, maar ek wil eintlik wanneer hierdie lied speel, het vir jou 'n persoonlike gebedselement geoomlik maak, geleentheid waar jy persoonlik met die Here in kontak gaan wees. Ek gaan nie 'n uitnodiging maak nie, ek gaan nie vir jou sê of jy moet opstaan of bly sit nie, ek gaan nie vir jou sê of jy moet kniel of jy kan net doen wat jy in jou gees voel, maar ek wil hierdie geleentheid maak om jou gedagtes in jou hart oop te maak en die Heilige Gees weer net in te nooi. Miskien doen jy dit gereeld en jy sal verstaan hoeveel dit jou lewe verryk. Maar ek wil vra dat ons, terwyl hy lied speel en sy woorde gaan op die bord verskyn as dinge uitwerk soos dit moet, dan maar ek nooi jou net om jou gees en jou hart oop te maak. As jy wil opstaan, staan op, as jy wil kniel, as jy net wil sit in jou oë sluit jou oë, as jy net wil saam sing, doen dit, om mag God se gees jou volgend bedien. Mense wat vir die Heilige Gees so nodig het in hulle lewens. Na spiritualiteit en kontak en die kragtige beweging van God se Gees in die eerste plek en dan ons behoeftes en dit ons nodig het. Maar die eerste plek 'n onderwerping en 'n afhanklikheid. 'N openheid die Heilige Gees in ons, deur ons, Here. Mag die kerk van Jesus Christus weer ryk word aan die volheid van God se Gees. Mag ons harte weer gevul word met 'n behoefte, met 'n dringende behoefte en begeerte na meer van die Gees in ons en deur ons. Mag Pinkster Sondag, Here Jesus, vir ons weer beklemtoning wees, want dit wat U in ons lewens wil beklemtoon, hoe ons die lewe beter kan lewe, hoe ons ons geestelike en ons geloofslewens beter kan uitlewe, en hoe ons hierdie lewe met soveel meer vervulling en rykdom kan lewe. In Jesus naam. Amen. Here, in hierdie week wat voorlê, help ons om ons lewenstoebroodjie reg te bou. Te begin by die Heilige Gees en die vervulling met die Heilige Gees. En al die ander elemente sal in plek val en alles sal sin maak. Alles sal betekenis hê en die prentjie sal vir ons duidelik wees as ons vervul word met die Gees. En dankie vir ons vervulling. Dankie dat ons gedoop het met die Heilige Gees. Maar help ons ook om ons energie en ons fokus terug te swaai as dit weggeswaai het. Help ons daarmee. En ek bid vir hierdie week wat voorlê dat elkeen van julle sal ervaar hoe God jou roep en inroep en nader trek, dat jy sy stem sal hoor en dat jy sal weet dat dit dis aanmoediging en uitnodiging en dat hy jou lief het en dat hy regtig wil inspraak lewer in jou lewe. Mag hierdie week gekenmerk word deur die krag van God se Gees, deur sy stem in jou lewe. Mag jy weet dat daar nie een tree is wat jy hoef te loop sonder die rykdom van God se teenwoordigheid. Wees dan